Handelinge 2 vers 17. En in die laaste dae, spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees. Petrus verwys hier na die profeet Joël, dat die profesie nou vervul is op Pinksterdag. 50 dae na Jesus se opstanding uit die dood is die belofte van die Heilige Gees gestuur. Alhoewel baie mense nog in die doodsheid van boosheid en selfs in 'n slaap van die dood verkeer in die eerste mens, Adamitiese natuur, is daar tog baie meer wat gevul is met die Heilige Gees vanaf Pinksterdag, en hierdie invulling sal voortduur deur die werk van die Heilige Gees totdat die hele mensdom in komende generasies van kindstyd af oorklee sal wees met die tweede mens, Christus natuur. In Jesus het die rebelse Adam natuur sy laaste gesien en is in Jesus aan die kruis vasgenaal. Die Adamitiese offer en bekroon Jesus met nog 'n soewereine titel en naam in sy lys van titels en name in hemelse plekke, naamlik Laaste Adam. Ook word Jesus bekroon met nog 'n soewereine titel en naam in sy opstanding uit die dood, naamlik die tweede mens uit die hemel, Christus. Ja, die skrif verklaar dat die Gees uitgestort sal word op alle vlees. Nie net sommige vlees, nee, alle vlees. Jesus dan die eerste in die koöperatiewe Christus liggaam en die laaste in die Adam koöperatiewe liggaam. Die seun van die mens, die seun van God, die doper met die Gees van God. In Adam het ons almal dan gesterwe, maar in Christus is ons almal lewend gemaak. Die aarde sal gevul wees met die heerlikheid van die Here. Almal sal die weg ken en dit bewandel. Jesus, die weg, die waarheid en die lewe.